Nuuspot, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Hier op die plaas goed hoop waar Jong boer kort gesê paar beeste het tyd by mekaar gemaak en skuld gemaak het en so rukkie terug is al van sy beeste gesteel deur 'n bekende dief in die omgewing van Bruit, Tosca, Lelies deel polisie intimideer, mense intimideer hy is toe gebel deur op sy pa en gesê Moenie asseblief my beeste steel nie, of my kind se beeste steel nie, en daar het gesê, hulle gaan die beeste vergiftig. Hierdie stadium lê daar 33 groot koeie, 11 kalvers dood, 24 kalvers, weeskalvers wat nou met die hand groot gemaak het, word nie so maas dood is. Hier is een bos. Kijk hoe leer die beeste hier so. En die polisie doen niks. Dis vandag maandag hierdie het saterdag aand gebeur en ons was gister bewus gemaak van dit. Kijk hoe leer die beeste. Hier is een kalf wat dis in maal leer. Ons sal die kalf nou vat. Kijk hulle hem is in maal met dit is. Nou vraag julle, is allemaal weet, die hele dorp, die hele gemeenskap, allemaal weet wie is die man. Selfs die polisie. O, en die polisie moet afhankelijk geweier om saak te maak. Soos het is, die komitee al bee. Ons gaan nou begin graf te grauw. So dat ons hierdie beeste kan begrawe. Paar boere in die gemeenskap wat help. Mense wat hulle TLB's vrywillig gee. Trekkers, bakkies, hulp. Manne wat skoon maak die krippe. Ek wil hê die voels hier so dood. Kan kyk, die swart onder in die bak is die gif, temiek, toestep, wat hulle gebruik het. Ek leer die voels, die uil, weet nie hoeveel koedies en duikers het doen. Nou, Okkert, Koosin, hier is hy, die man die se beeste hierdie is. Ons is jammer my oma. Ek weet hier is nie lekker. So, hier is nou bezig met die skoonmaakproses. Daar gaan die eerste koei. Van 33.
daar, dan kan hy deel daar om. Maar die gras, is al bietjie gras daar. Nou nie die hom. Hierdie moet seker nog 6 keer gebeur vandag. Hier is ons nou by duike. Ek wil nou net weer huis sodat ek die video kan stuur vir julle. Soos julle kan sien, prentjie is maar baie dieselfde. Hier begin skote groot brand. Dooie beeste, net mooi kyk. Aan wie laat jy die afhandeling van jou boedel oor? Die afhandeling van jou boedel, jou afhanklike se welstand, mag letterlik daarvan afhang. Stel 'n spesialis van eksekuteurs aan. Ons gespesialiseerde boedelberedderingsspan hanteer die hele proses, vanaf begin tot einde. Eksekuteurs bied boonop 'n produk wat alle boedelberedderingskostes dek en die las op jou geliefdes verlig. Vir gratis konsultasie in Afrikaans, SMS jou naam en van na 4469. Nuuspot, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus.